'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Ek wil regtig hê julle moet 'n knoop op julle harte maak sodat julle besef, dit is waaruit die menslike liggaam bestaan. Nou in die laaste 2 weke, 3 weke het ek met 2 verskillende situasies op hierdie gebied van pornografie te doen gekry met mense gewerk. In hierdie geval was dit op mans, maar ek maak dit hard en duidelik vandag dat pornografie nie net 'n manlike probleem is nie, dis is ook nie net 'n probleem vir kinders nie, maar dit is ook op vrouens van toepassing. Daar's vrouens wat absoluut verslaaf is aan pornografie en wat hulle self ook, hoe kan ek sê, bevredig en verslaaf is aan selfbevrediging en dis maar 'n siekte, dis 'n verslawing wat jou brein bederf en besoedel met saad van duisternis van Satan. Maar kom ons gaan aan, ons gaan 'n dieptes kyk wat die Here vandag op my hart gelê het. Ek weet baie van my medegeestelike leiers, broers en susters, het al oor pornografie gepraat, maar ek gaan dit wat die Here vandag op my hart lê op die tafel sit en mag ons bou mekaar se lewens en mag ons groei. En ek sê altyd vir die mense, eet die vis en spoeg die graat uit. Daar gaan dinge sê wat ek sê waarvan jy nie miskien nie gaan hou nie, wat jy miskien nie saam met my stem nie, maar op die einde van die dag gaan dit oor dit wat uit my mond uitkom, moet ek met die woord van God kan staaf en bevestig, en dit begin by jou liggaam wat uit 'n siel, gees en 'n vleesheid bestaan. Dit is baie belangrik en dit is hoekom dit belangrik is dat jy 'n knoop in jou hart sal maak. Ja, ek het met 2 verskillende situasies te doen gekry. Die eerste situasie was 'n gewone man wat onlangs getroud is en wat ook maar grondpad in sy lewe geloop het en vasgevang is in die boosheid, in die gevangenskap van Satan, wat nog nooit verlos en vrygekom het van, hoe kan ek sê, van allerhande regte, geestelike regte wat Satan oor sy lewe het. En die Here het het hom natuurlik op my pad gebring vir 'n doel en vir 'n rede. Dan die volgende persoon wat op my pad, die tweede persoon wat op my pad gekom het, was 'n geestelike leier wat definitief geroep is deur die Here Jesus Christus. Hy het ook bevryding ontvang. Hy lewe verskriklik naby aan die Here Jesus Christus. En weet jy wat, ek wil vandag vir julle 'n storie vertel. Hierdie persoon, hierdie geestelike leier, ek het bevoorreg om hom te ken en hy het ook gekom om in sy lewe wat hy ook sondebelydenis gedoen het, 'n bevryding ontvang het. God het hom siel, gees en vlees gesuiwer, gereinig, nie net sondebelydenis gedoen, maar bevryding gedoen het. Onthou, Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. En die Here het hierdie persoon gereinig, hy het sy hart ondersoek, tekenbord toe gaan, en God het hom gesuiwer, skoon gewas, witter as sneeu, siel, gees, vlees, verstand en hart. En hierdie persoon is 'n verskriklike kragtige prediker en evangelis, profeet. Hy doen wonderlike werk vir die Here, kragtig, baie naby aan die Here. Nou, hierdie persoon het vir my gesê dat hy het ook maar sy uitdagings, hy gaan ook deur beproewings en verdrukking, soms in sy gesondheid, soms in sy finansies, soms in die bediening en met valse broers en susters en selfs mense wat ster staan, sy bediening wat hy aangeval word geestelik, ag, familie, kinders, ouers. Maar iets wat vir my uitgestaan het, wat hy vir my gesê het, is dat hy werk verskriklik hard aan sy verhouding met die Here en weekliks doen hy sy sondebelydenis, bely sy denke en spreek vry en gryp regtig na die hand van God en na die bloed van die Lam en krag van die Heilige Gees om hom die hele tyd in suiwerheid en heiligheid te hou, want die hand van God, die bloed van Jesus, die krag van die Heilige Gees is elke dag daar vir jou, 7 dae 'n week, 24 ure 'n dag, 365 en 'n kwart dag vir die res van jou lewe. Elke dag is die genade van God daan, en Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir God se genade, vir die oorwinning wat Jesus aan die kruis oor hom en sy hele bose koninkryk oor die dood behaal het nie. Maar wat gebeur het in hierdie persoon se, hierdie geestelike leier se lewe? Hy het op sak en as begin sit, omdat hy die laaste paar weke baie sleg teruggeval het in pornografie, wat hy swak geraak het, wat hy beskryf dit as 'n sluis. Dit voel soos 'n sluis wat in sy lewe oopgemaak het, wat die geestesriem, in die geestesriem, wat dit voel of Satan se bose koninkryk hom aanval met alles wat hy het. Hy word gepeper met allerhande seksuele gedagtes en fantasieë en gebombardeer wat sy seksualiteit, of ek weet nie wat noem mense wat sy seksualiteit op 'n hoë graad is, libido, wat hy regtig 'n passievolle seksualiteit, wat hy is ook maar nog 'n jong man, nou nie jonkie, maar hy's ook nog 'n jong, maar op die einde van die dag hy's op 'n hoë vlak waar hy
Op die ander punt wat hy sê, Koert, die een groot probleem wat ek het is, op hierdie spesifieke stadium, is my vrou baie koud seksueel, weet, hy beskryf het nog, sy is soos 'n ysblok, sy is nie warm op seksuele gebied nie, en sy is eintlik koud, en hoe kan ek sê, onsensitief op hierdie gebied, waar hy weer op 'n ander vlak is, en dit breek hom af, want in sy privaatheid, dan kyk hy na dinge wat hy weet vir sy heilige siel nie reg is in die oë van die Here nie, en soms gaan dit so ver wat hy homself bevredig, en dit het hom regtig afgebreek en hom gevoel, laat maak voel dat hy nie goed genoeg is vir die koninkryk van God nie, laat hy ons geloof en sy werk wat hy vir die Here doen, en selfs vir God in oneer bring, deur sy manier van optredes, en hy het op sak en as by my uitgekom en hy was regtig moeg en moedeloos en frustreerd en ek bedoel, ek verstaan sy werk ook, want hoe wil jy ander mense leer om getrou en gehoorsaam aan die Here te wees, dit nie te doen nie, terwyl jy dit self doen, dit is die selfde, ek leer julle, moet julle Sabbatdag heilig, maar ek doen dit nie, of ek leer vir julle, mag jy pornografie kykie, maar ek doen dit, dan sê die woord op die selfde manier wat jy oordeel, sal jy geoordeel word, en veral ons, geestelike leier wat tig teregwys en vermaan, wat deur God bemagtig is om hierdie werk te doen, jy moet in suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe, want Satan sal jou peper, hy sal jou aanval, en ja, hierdie man het op 'n slegte plek opgeëindig, en op sak en as, moeg en moedeloos, en ook maar skaam en verneder, dit is mos nie maklik nie man, dit is vir geen mans, en nie allemaal van ons lewe in huise van glas nie, verstaan jy, ons allemaal het 'n donker kant, ons allemaal het 'n goeie kant, en niemand van ons is perfect, ja, as enige van ons perfect was Jesus Christus, het hy nie aarde toe gekom nie, dan was dit nie nodig dat hy kom nie, en dis ook om die woord sê, geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is, en onthou nie, daar is dit een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar op een of die dag het hierdie persoon op my pad gekom, en ons het saam gebid, ek het gebede gedoen, en gestil geraak by die Heilige Gees, en ek het die Here gevra, Here, wat gaan aan met hierdie man, hoekom gebeur dit, wat is fout, Here, is daar geestelike deur in sy lewe op, is daar iets wat hy mis, iets wat hy doen, wat ons kan hande vat, want die woord sê toch, om 'n Christen te wees, is nie one man show nie, ons is deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook in die nees nie, en as een het lei allemaal saam, en ek bid vir die Here, ek bid vir die broer van my, wat op sak en as sit, en weet jy wat, die Here kom deur in my toe, en hy sê, Koert, siel, gees en vlees, is daai man gesuiwer, hy is reinig, hy lewe baie naby aan my, hy is baie lief vir my, en God sien die passie van sy insette, sy geloof en gehoorsaamheid, en sy opofferings op die gebied waarvoor hy werk, en die werk wat hy doen buitekant, maar dit wat hy ervare beleef, wat hy en sy vrou in die huwelik saam ervare beleef, is regte wat Satan kom opeise daar bo in die troonkamer, om hom natuurlik te breek en hom te probeer stop, en hom te mislei en van die pad van waarheid afvallig te maak, sodat hy moed breek, sodat hy op sak en as voel, hy is nie goed genoeg om hierdie werk te doen nie, en outomaties ook konfrontasie in sy huis te veroorsaak met sy vrou, verstaan jy wat hy, dit is nie hoe die Here huwelik ingestel het nie, en op die einde van die dag het die Here vir my sê, dis aanslagte wat toegestaan, toegelaat is, so Satan kom met alles wat hy moontlik kan van sy koninkryk, om daai geestelike leier te breek, en weet julle wat, ons het saam gebid, en jou grootste aanval, wapen van verdediging en aanval, jou grootste wapen wat daar is vir verdediging en aanval, is 2 Korintiërs 6 vers 7, wat die Here sê is om die wil van God te doen, en wat is die wil van God? Om te bid, om te vas, om mekaar by te staan, te bid vir mekaar, en deur krachtige gebede, en vasstaan en vaste gebed, het hierdie geestelike leier, hierdie geestelike aanslag oorkom, en van daaraf het hy die ketting styf getrek, en hy bid sy vrou aan die brand, man, hy bid die aardbol aan die brand vir sy vrou, want vir God, volgens Lukas 1:37, is niks maar niks onmoontlik, hy is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak, en hy is toch die skepper van hemel en aarde, wat vrou en man geskaap het, volgens die titelakte van die woord in die boek Genesis, hy het die mens as beeld van God geskaap, en hy het gesê, dit is goed, so ja, God kan, ek sê altyd, jy kan na dokters toe gaan, jy kan vir jou pille kry,
Dit laat jou bietjie beter voel, maar daar's net een wat genees en sy naam is Jesus Christus. En ek sê vandag vir julle, God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. En soms word die vrou koud gemaak of die man word koud gemaak en ons sien dit baie kere in huwelike ook, soos hierdie gewone man wat op my pad gekom het. En ons gaan nou bietjie konsentreer en bietjie kyk ook wat die Here aan my geopenbaar, wat ek ook graag met julle wil deel wat daai persoon aanbetref. Maar in hierdie geestelike leierse geval was dit alles regte wat toegestaan en toegelaat is vir 'n sekere tydperk, verstaan jy, wat die Here toegestaan het en wat Satan aangevra het om hierdie geestelike leier te breek. En ons moet onthou Simon Petrus, as ons kyk na Simon Petrus, verstaan jy, hy het vir Jesus sê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf en Jesus het omgedraai en sê, voor hy haan kry, gaan jy my 3 maal verloon en het het precies so gebeur. En ons moet weet hoe die man, hy moet stikken gewees het na hy die Here 3 maal verloon het. En dis hoe kom die Here in die tuin van Getsemane vir Simon Petrus sal sê, het waak en bid, want die gees is sterk, maar die vlees is swak en ons is mense, ons is nie perfectioniste nie, ons het swak hier, ons het foute op die ingewing van die moment kan ons allemaal foute maak, maar het gaan oor hoe jy die saak hanteer, het gaan oor Here, ons moet weet, waar kom die aanval vandaan, is daar geestelike deur in die geestelike leierse lewe oop of is dit net 'n aanslag van Satan af om die man te breek en in hierdie geval wat op my pad gekom het, was dit regte wat toegestaan is in die toonkamer wat Satan aangevra het om hierdie geestelike leier te breek en deur die krag van die Heilige Gees deur hande wat ons vasgevat het met broers en susters wat ons vir hom gebid het of sal ek sê net broers mens praat nie daaroor nie want jy sal mense altyd kry wat daai geestelike leiers probeer met stokke slaan of met klippe gooi en het hierdie geestelike leier die oorwinning behaal nou dat ek verduidelik dit aan julle, so dat julle ook kan ervaar en openbaar wat het in sy geval gebeur en hoe het hy sy kop gelig en die Heer het hom net versterk om nuwe krag gegee en lewende borrelende water wat uit sy binneste uitvloei en die krag en die lig van God het beheer gevat siel, gees en vlees in sy lewe en ek is dankbaar om te weet dat hy op 'n beter plek is vandag, dat hy rock and roll vir die koninkryk van God en dat hy opstaan en dat ons mekaar nader getrek het aan die Heer as om mekaar te verstoot met klippe en stokke te slaan. Jy weet partykeer ons veral die wat in geestelike leierskap is wat voorstap, jy kan 200,000 goeie dinge in jou lewe doen, maar en dan kan jy een slegte ding in jou lewe doen en mense sal altyd die slegte dinge in jou lewe onthou. Dis maar hoe die lewe werk en Satan kapitaliseer natuurlik op elke geestelike leier se foute definitief. Nou mans, vrouens en kinders word gebind deur hierdie siek bewerse agterbakse bose optredes en aanslagte van Satan die buite om die waar sê is dit een van die grootste aanvalswapens van Satan in die wêreld hier buitekant. Verstaan jy wat dit maak 'n huwelik moeilik, dit maak geestelike leierskap in kerke moeilik. Dis 'n verskriklike moeilike aanslag en onthou, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En ons beklei 'n onsigbare vyand, 'n onsigbare vyand wat vir God ken. 'N onsigbare vyand wat in die hemel was, 'n onsigbare vyand wat homself so hoog en arrogant ag dat homself bo God probeer stel het, en dit die vyand wat ek en jy beklei, en hy slinks, hy is boos, hy is agterbaks, en jy sien hom nie altyd aankom nie, want dit is in gees en nie in vlees, en partykeer vang jy so bietjie onverwags, want hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Maar ja, die woord leer vir my en vir jou, vir alles jy nie melk drink in jou geloof nie, maar vleis eet in jou geloof, Efesiërs 6:12, dat ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So die probleem is nie wat jy sien, vleeslike bloed nie. Verstaan jy, dis alles in gees. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie. Dit is nou jou man of jou vrou of hierdie geestelike leier. Die probleem is nie hulle nie, dis die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifesteer. Onthou Jesus het vir ons kom leer, 'n boom word aan sy vrugte ken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra, 'n slegte boom ookie goeie vrugte nie. Satan kan geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval, en jy moet kan na die stem van die Heilige Gees luister om te weet waar hierdie dinge vandaan kom. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 sê die woord hard en duidelik, natuurlik leef ons in menslike liggame, hier sê ek in 'n menslike vleeslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan aftrek, kan vernietig. Daar's
Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval van wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang dit aan Christus gehoorsaam te maak. Baie, baie belangrik. So die oorlog is in gees en nie in vlees en jou wapens is natuurlik Bybel lees, bid vas. Daar is soveel wapens wat jy gebruik en natuurlik jou oorlogvoering, jou swaard, nê? Dit is daai swaard swaai wanneer jy die Bybel uitpraat, baie, baie belangrik. Nou, in vandagse lewe wat ons kinders groot word, wat ons mans in die huwelik, dit word so moeilik gemaak in die huwelik, mans, vrouens, kinders, in die huwelik, die, as ons kyk na die 2022, die jaar 2022 waarin ons lewe, en die jare wat kom, daar is soveel slegte invloede hier buitenkant, en slegte vriende en vriendinne, en jy sit met uitdagings soos die internet, tegnologie, wat natuurlik sy voordele het en natuurlik ook sy nadele. Vertaai, daar's 'n voordeel en nadeel aan tegnologie en dit het al baie huise beïnvloed, baie huwelike beïnvloed en as jy dit verkeerd hanteer, dan ruk jy hele huwelik uitmekaar uit en op die einde van die dag kan jy skei. Daar's mense wat skei oor sulke tipe ding. Op die einde van die dag soek sit jy op sak en as alleen en jy word alleen oud en omdat jy jou eie kop gevolg het, die pad gevolg het wat Satan wil hê, en jy het nie jou wapens opgetel en gedoen wat die Here van jou verwag nie. Nou, as jy wil kyk, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus vandag, hier waar ek met jou praat, dan moet jy jouself, of jy nou 'n man of 'n vrou is, of 'n jong man of seun of dogter, of wat ook al, jouself kan vergelyk met Jesus Christus en met die tye waarin hy groot geword het en gelewe het. Ok, onthou Jesus Christus is jou rolmodel. In daai tye was dinge baie, baie anderste as wat ons vandag ervaar beleef. Daar was nie tegnologie nie. Ek bedoel, jy sal partykeer op rekenaars ingaan op Google of wat ook al die platforms is, dan ewe skielik pop daar somme pornografie, 'n kaal man of 'n vrou daarop of vrouens met hulle borstes vertoon of jy kyk 'n fliek, jy kan amper nie eens meer normale fliek hier buite kyk en ewe skielik is daar net kaal en naakte tonele. Vertaai, so ons lewe in 'n baie uitdagende tyd hier buitekant en die Here weet ook dit word verskriklik moeilik gemaak vir mans sowel as vrouens en veral kinders, veral mans. Jy weet, mans is nog altyd die jagters gewees en hulle is nie so emosioneel en trek dinge so naby aan die hart as vrouens nie en jy weet, 'n man is 'n snaakse ding, jy weet, hy sal, baie man sal nie eers trou nie, alrede hoekom hulle trou is, omdat hulle self kinders wil hê, maar baie man sal nie trou nie, hulle sal pornografie kyk en hulle self bevredig, om op so 'n manier sal hulle eendag deurgaan met die lewe, want dan hoef hulle nie hulle geld, hulle salaris, hulle sekuriteit en hulle, hoe kan ek sê, hulle onafhanklikheid met mense te deel nie, vertaai, niemand hoef jou voor te sê nie, en baie mense verkies dit op so 'n manier, verstaan nie die geestelike en vleeslike aspek, as dit by pornografie kom nie, nou luister baie mooi, God is gister, vandag, môre, altyd dieselfde, dis die God wat ek en jy aanbid en dien, van die tuin van Eden af, tot waar ek en jy is, die mens het verander, die wêreld het verander, die lewe het verander, alles meer moderner en meer geriefliker, alles is net vinniger en beter en mooiste en beste, jy weet mos hoe werk mense hier buite, almal het verander, die lewe het verander, die wêreld het verander, God het nie verander nie, dis hoekom dit so belangrik is, dat jy partykeer terugbeweeg, al is dit 2000 jaar terug in die tye van Jesus en jouself vergelyk, daai mense het rein en heilige lewe met reëls, gehoorsaamheid, respek. God is nie 'n God van wanorde en wetteloosheid en ongehoorsaamheid en disrespek nie. En dis hoekom die lewe, hoe meer ons aankom by die tye voordat Jesus Christus terugkom, gaan die afvalligheid toeneem, die goddeloosheid gaan toeneem, mense gaan afvallig word en die lewe gaan meer modern en siek word. Mense is geestelik siek en mense gaan afvallig en wetteloos word. En dis hoekom dit so belangrik is om jouself altyd met jou rolmodel te vergelyk en kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. Nou, baie, baie belangrik, onthou jou God is gister, vandag, môre, altyd dieselfde, onthou dit altyd, die mens, die wêreld, die lewe het verander, maar nie ons God nie. Nou as ons kyk na selfbevrediging en na masturbasie en ons kyk waar verslawings en pornografie in hierdie afdeling inkom, moet jy baie, baie versigtig wees en jy moet reg kan onderskei. My liewe broer en suster, ons kan nie vriend en vriendin, landsgenoot, ons kan nie net ons eie leerstellings maak en mense op sak en as laat sit nie, want die woord sê ook in Galasiërs 1 vers 8 en 9, daar is 'n vloek op iemand wat 'n ander leerstelling bring
as wat in die Bybel staan. Jy kan nie net jou eie leerstellings maak en net gryp en weet jy wat, soos byvoorbeeld as 'n jong seun 'n wet dream byvoorbeeld het, nou is hy van die hel nie. Vertaai of 'n jong meisie het 'n afskeiding, sulke nou is hy van die hel nie. Jy moet pas op wat jy praat en jy moet weet waar al hierdie dinge vandaan kom, veral by kinders. Jy weet jy moet reg kan onderskei en saadstorting en afskeiding en die verandering van die liggaam, veral van laerskool na hoërskool toe, as ek dit so kan verduidelik. Verstaan my punt mooi, nie alles is boos en van Satan af en van die hel af en donker en duisternis nie. Jy weet wat nie, as ons kyk na net daai een voorbeeld, wet dream, jy weet wat, jong seuns ontwikkel op maniere en meisiekinders ontwikkel op maniere en God het ons allemaal uniek geskape met ons eie unieke voorkoms en DNA en ons moet baie versigtig wees want jou woorde maak seer en lewe en dood is in die mag van die tong en jy kan 'n persoon regtig op 'n moeilike plek bring, verder wegstoot van die Here af deur jou dwaase uitsprake. Jy moet weet waarvan jy praat, nie jou eie kop volg en na ander mense luister of na Satan. Jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister en jy moet weet waar al hierdie dinge natuurlik by mekaar kom. Nou, ek het baie deernis en simpatie met mans, vrouens en kinders wat in hierdie verslawing vasgevang is. Ek moet dit regtig vandag sê, ek sien dinge anderste as wat baie mans en vrouens hierdie ding onderskei en identifiseer en baie van ons is skaam daaroor en privaat daaroor, ons berde dit weg, ons praat nie daaroor nie. Dit is iets wat ons onder die mat probeer inveen. Dit is nie 'n ding wat jy net onder die mat kan inveen nie. Jy het krag en ondersteuning en gebed nodig van die Here af wat jou natuurlik versterk om verlos en vry te kan kom van hierdie verslawing, as ek dit so kan sê. Ek sê altyd pornografie, dobbelary, pornografie, verslawings, dobbel, daar is soveel dinge wat op die einde van die dag net sytakke is van 'n groot wortelprobleem in 'n persoon se lewe. Dis maar die ervaring wat ek geleer het van pornografie in my berading, in die werk wat ek doen. Maar kom ons gaan aan, onthou God sê nee, daar's baie goed wat die Here sê nee, en die wêreld sê jy mag maar. Vertaai, daar's absoluut geen probleem daarmee nie. Nou, ek wil vandag vir julle een ding gou leer en verstaan my punt baie mooi. As jou lewe, as ek kyk na daai man wat op my pad gekom het, hy het 'n verskriklike moeilike lewe in sy lewe gelei. Nou, as jou lewe so lyk, nou die dag het ek 'n video gemaak van ondersoek jou hart voor die nagmaal gebruik. Nou ek wil vandag vir jou sê, as jy kyk na jou siel, gees en vlees, ek hoop julle kan in die kamera nou mooi sien hoe lyk hierdie glas. As jou lewe so lyk, vandat jy gebore is, jy word in sonde natuurlik ingebore, ons kom nou daar, maar as jou lewe so lyk, siel, gees en vlees, as jy nog nooit verlos en vrygemaak volgens 2 Korintiërs 7 vers 1, wat jy geestelike vleesig gereinig en gesuiwer word, wat jy nie net sonde blydenis doen, maar ook bevryding moet ontvang, sodat jy siel, gees en vlees gereinig en gesuiwer word. As jou lewe so lyk en jy stap binne 'n huwelik en of jy 'n man of 'n vrou is, het jy groot probleme, want jy gaan in die see rondswem en jy gaan spartel om bo uit te bly en jy gaan nie weet in watter rigtings om te beweeg nie. En jy kan jouself indink, as Satan geestelike regte oor jou liggaam het, hoe gaan jy ooit in jou lewe verlos en vrykom? Jy kan hoe werk, hard werk as wat jy kan. As daar 'n wortelprobleem in jou lewe is, miskien 'n gees van welheid, 'n bloedklein vloek wat deurkom, as daar iets is wat reg in jou lewe het, gaan jy as man, gewone man en vrou, as jy nog nooit die egte suiwer evangelie ontvang het en 'n sondeblys en bevryding gedoen het en dat die Here jou verlos en vrygemaak het, dan gaan jy sit met hierdie probleem. En of jy 'n man of 'n vrou is, dit gaan 'n absolute groot impak op jou huwelik hê. En ongelukkig baie van ons vrouens, baie van ons mans verstaan dit nie. En dis hoe die Here wil hê jy moet lyk. Sien jy, suiwer, skoon, siel, gees en vlees. Onthou net Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. Dis 'n realiteit. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, ek kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan ook na jou toe. En daar waar jy in sondes lewe, wat jy in jou sondige natuur vasgevang is en ook ingebore is, lyk jou lewe so. En nie voor jy sondeblydenis en bevryding ontvang het op die regte kanale deur Godvreesende leiers wat bemagtig is deur God om hierdie werk te doen nie, gaan jy baie in jou lewe sukkel en Satan gaan jou maar net misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen. Ja, hy gaan deur jou manifesteer, hy gaan jou heel moontlik gebruik om daai hele huwelik te verwoes of jy nou man of 'n vrou is, rond te slaap en alles wat pervers en siek is uit te leef hier buitekant. En
Ja, dit is iets wat nie noodwendig altyd in ons kerke geleer word nie, maar ek glo en vertrou dat deur hierdie leerstel en deur hierdie voice note video gaan julle baie baie leer vandag wat die Here op my hart kom lê. Nou dit is geestelike regte wat 'n persoon in sy huwelik inbring of jy 'n man of 'n vrou is. Nou soos ek nou verduidelik het, partykeer is daar sy takke in jou lewe. Jy vloek baie, jy drink baie, verslawings, dobbel, pornografie. Ag daar is soveel dinge wat jy wat slegte vrugte aan jou boom is wat net sy takke kan wees van 'n groot wortelprobleem en jy wil by daai wortelprobleem kan uitkom en dit is waar bevryding en sondebelydenis inkom. Dit is 'n kritieke stap in enige huwelik, man of vrou. Dis verskriklik belangrik en ja, ongelukkig ons mense is baie onkundig op hierdie gebied en bevryding en sondebelydenis word nie altyd in al ons kerke gedoen nie en dit is 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke definitief. Sondebelydenis en bevryding is alles skriftuurlik, soos ek ook sê, Jesus Christus, baie van die apostels het ook sondebelydenis en bevryding gedoen en dis absoluut die waarheid, dis alles skriftuurlik en aan die Here kom al die lof en eer toe. Want daar die God sê nee en die wêreld sê jy mag maar, dis hoe dit werk, daar is geen probleem nie. Nou, baie van jou sonde, as jou lewe so lyk, kan natuurlik jou eie dade, jou eie sonde ook wees, wat jy geestelike deure in jou lewe oopgemaak het as man, as vrou, as jong man, as vrou. Dit sal die Heilige Gees natuurlik aan 'n mens openbaar as jy gaan vir sonde by sy bevryding. Kyk, God ken die diepste donkerste geheim van almal van ons harte. En dis hoekom dit belangrik is as jy in pornografie vasgevang is dat jy dit vleeslik kyk en geestelik en jy sal alles nou baie beter verstaan soos ek hierdie dinge by mekaar bring. So jou lewe kan so lyk deur jou eie sondige natuur, deur die manier hoe jy gelewe het tot jy gekom het op 'n punt wat jy jou lewe wil regmaak tot die Here en wil bekeer, maar daar kan ook bloedlyn vloeke in jou lewe wees wat jy in sonde ingebore is en die skrifwoord wat ek weer gaan gee is Psalms 51 vers 7 wat die Here sê ons word in sonde ingebore. Eksodus 20 vers 2 tot 6 God straf tot in die derde virus af van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het. En natuurlik gee die Here nog 'n skrif, en dis Levitikus 26 vers 39 tot 42 wat alles 'n woord en daad is van die bloedlyn vloeke en ek het dit al baie beter verduidelik in my ander leerstellings. Ek gaan nou nie elke keer die goed in dieptes verduidelik nie, daar is meer as genoeg leerstellings op YouTube van my wat ons oor bloedlyn vloeke gesels en wat ek dit aan julle natuurlik openbaar. Nou